oop dag van Hoër Volksskool Heidelberg. Dit is vir ons 'n groot voorreg om julle hier by ons mooi skool te ontvang. Wat is ons as dorp Heidelberg se grootste bate? Natuurlik die Hoër Volksskool Heidelberg. Ons skool se grootste bate is natuurlik ons pragtige kinders. Die finale produk na 5 jaar moet die volgende kan wees: 'n Jong mens met hoop, selfvertroue, met 'n visie wat kan droom en die lewe entoesiasties kan aanpak. Wat maak Hoër Volksskool Heidelberg verder uniek? Ons is 'n skool wat al ouer as 110 jaar is. Ons het elke jaar baie goeie matriekuitslae. Die sportgrond doen ons baie goed en bied ons natuurlik ook kultuur en sosiale aktiwiteite vir die leerders. Akademie is natuurlik ons prioriteit en kernbesigheid by die skool en dit wys elke jaar met ons matriekuitslae waar ons besonder se goeie matriekslaagsyfer het, maar daarmee ook saam goeie universiteitstoelatings met 'n hele lang ry vol onderskeidings. Verder word van ons vakke opgedeel om meer individuele aandag te gee aan die kernaspekte. In graad 8 en graad 9 kan jy ook sport as 'n vak kies. Ons sportdirekteure by die skool bied rugby, cricket, netbal, hokkie en RDT aan as addisionele vakke. Ons is gewoonlik so tussen 30 en 34 leerders in die klas graad 8 en graad 9. Maar as jy na wiskunde toe gaan, word die klas in twee gedeel en dus word baie meer aandag gegee aan leerders. Die wiskundeklasse word dan in twee gedeel, waar een helfte van die leerders by een onderwyser klas kry en die ander helfte by die ander onderwyser. Die wiskundeklasse is dus minder as 20 leerders per klas, wat vir die opvoeders 'n geleentheid gee om dan meer aandag aan elke leerder te gee. Daar word ook elke middag ekstra wiskundeklasse gegee tussen 2 en 3. Die twee klasse word gedeel as die intrap en die vastrap, waar die intrap vir die leerders is wat die konsepte nog nie heeltemal verstaan nie, maar en die vastrap waar die leerders dan 'n geleentheid kry om verder werk te doen. In ons klasse gebruik ons baie tegnologie en het ons dus 'n kragopwekker wat sorg dat indien daar 'n kragonderbreking is, ons akademie nog steeds kan aangaan en onderrig kan plaasvind. Ons skool is ook 'n wolkskool waar elke leerder gratis in die palm van sy hand 'n ekstra onderwyser kry wat hom kan help met die vakke. By die sport het ons 'n groot verskeidenheid van sporte waar elke leerder sy plek kan vind. Ons het verskeie sporte waar die leerders betrokke kan raak. Atletiek, rugby, netbal, seuns en dogters hokkie, cricket, swem, skaak, tennis, golf, landloop en ruitersport. Ons het ook 'n mediese versekering waar elke leerder gedek is. Indien 'n leerder seer kry, dat ons dadelik kan reageer en seker kan maak dat die leerder die beste mediese sorg kan kry. Ons skool is ook bevoorreg om 'n sportkantoor te hê. Ons het 'n direkteur vir atletiek, rugby, cricket, netbal en hokkie. Die direkteur atletiek behartig ook al die klein sporte. Ons neem ook ywerig deel aan die kultuuraktiwiteite, waar die hoogtepunt revue is elke derde jaar. Ons skoolkoor, die Orpheumkoor, is ook een van die oudste skoolkore in die land. Op die sosiale front maak ons seker dat daar gereeld sokkies is en ook so hulle sosiale vaardighede uitbrei. Voorkoms en dissipline is ook 'n baie belangrike aspek in ons skool en dit is belangrik dat leerders se voorkoms reg is. Voorkoms en dissipline loop hand in hand. Terug by die akademie is ons ook trots om te kan sê dat ons twee unieke vakke, landboutegnologie en landboubestuurspraktyk, aanbied. Dis vir ons ook baie lekker om 'n klein plaasie onder by die skool te bedryf waar bokke, ganse, eende en klomp hoenders lekker veilig rondbeweeg. Landboutegnologie is waar die leerders die handvaardighede ook aanleer en landboubestuurspraktyk is waar die leerders die geleentheid kry om onder by ons plaas bietjie te kan werk tussen die bokke, die skape en die hoenders. Ons skool is baie bevoorreg om 'n koshuis te hê waar seuns en dogters welkom is. Dus is ons skool toeganklik vir elke leerder, al bly jy buite die dorp. Dit is vir ons lekker om te kan sê ons is 'n Afrikaanse Christelike skool met normes en waardes. En ons kan nie wag dat julle deel word van ons volkie familie.